Hi, ek is Mario Lombard hier van George. Ek boer met Abos en vleisbeeste. Is nou al 'n jaar en 4 maande hier op die plaas en ons is aan die gang. Liefde vir boerdery het begin seker in college. Ek het eintlik eers diesel en petrolwerktuigkunde geswat en een van my dosente, toe ek nou klaar geswat, sê vir my maar vat landbou sommer gou so vir 'n ekstra vak en my liefde daar begin ontwikkel en om eintlik nog verder die liefde gekry toe ek die eerste keer op plaas begin werk op 'n wingerdplaas met perskes en appelkose. Dat die liefde eintlik nou nog verder gekweek en groter geraak. 'n Eienskap wat ek aangeleer het was by Van Grenen boerdery. By Nelius van Grenen, wat as jy in vergaderings is, luister almal se opinie eers mooi uit en dis soms nodig of dis soms 'n goeie om te wag voor jy 'n besluit neem. Gaan kry eers al die inligting mooi bymekaar. As jy nie gelukkig is met al die inligting nie, is dit niks nooit verkeerd om te sê wag, ons moet nog 'n bietjie huiswerk gaan doen nie. Dis een van die eienskappe wat ek nogal baie dag tot dag gebruik op die plaas. Belangrikheid van jong boere in die Suid-Afrikaanse mark is om dat ons kan aangaan, dat ons kan kos produseer, en dat daar nuwe vernuwing kan plaasvind. Dat ons kan 'n groter bydrae tot ons land se ekonomie en goed kan maak.